Dis net kos waar jy kyk, met 'n bietjie wyn natuurlik. Die Kaapse been van die Good Food and Wine Show het van dese week in Kaapstad afgeskop. So wat 130,000 besoekers word gedurende die 4-daglange fees verwag en daar is heel wat om te doen. Kosfundies kom nie net om die kos by die stalletjies te proe nie, nuwe giere te bekyk of gratis koffie te drink nie, maar hulle neem ook deel aan kookklasse of vergapeland demonstrasies. Daar is ook internasionale chefs wat demonstrasies en vertonings hou, maar hiervoor moet jy ekstra betaal. Gordon Ramsay is die grootste aantrekkingskrag vir vanjaar se fees, maar besoekers en kosfundies sê self hoekom hulle kom. En hoekom kom julle? Ag, sommer net om te kyk wat is nuut en al die dinge wat hulle het wat nuut is en lekker is en lekker proe. Ek is mal oor die Voedsele Wynfees. Ons proe self. Ons mis hom selde, maar ons was nou vir 3 jaar nie hier nie. En toe ek myself beloof ek gaan vandag weer hier wees. Because I enjoy the food so much, I'm looking to see what's new and what I can add to my cupboard. Are you here for the food or the equipment or everything? Equipment really, yeah. See what they've got new. Jane, cook yourself? I cook very graag, yeah. So what's your gunsling thing on the cook? Kiri, hoender kiri. Kan jy sê, ek is een tuinier en alles wat ek kan groei, die verwerk sy en maak sy in en koop. I cook, I'm not a great baker, but I do cook. What is your favorite dish? Probably Italian, pastas. We hope you enjoy the wine. Die Good Food and Wine Show is nog tot Sondag 26 Mei by die Kaapstad Internasionale Konferensiesentrum.